Vroeger die week het swaar sneeu oor Lesotho en die suidelike Drakensberge geval. En soos jy kan sien op hierdie video, het mense vasgesit op die Barkly Oospas weens die sneeu en ys. Dit wys dit weer, ons voertuie is nie vir sulke ysige toestande gemaak nie en as swaar sneeu oor bergpasse voorspel word, vermy dit eerder. Dit kan baie gevaarlik raak. Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Maar geen sneeu is voorspel vir die volgende paar dae nie en ons hou twee weerstelsels dop, 'n laagdrukstelsel wat spin suid van Madagaskar en die volgende front wat die land nader, wat ons later oor sal gesels. Die grootste gevaar die naweek is die ysige oggende en wydverspreide ryp wat ons weer verwag in dele van die Karoo, veral die Oos-Kaap, die Vrystaat, Lesotho, die noorde van KwaZulu-Natal en 'n weer Sondagoggend, die suide van Gauteng en die Hoëveld van Mpumalanga. So wees maar net versigtig en voorbereid en bly warm soggens. Die winde draai steeds kloksgewys om daai laagdrukstelsel en dit veroorsaak hierdie aanhoudende aanlandige vloei vir die kus van KwaZulu-Natal wat fris gaan waai teen tye. En dan het ons 'n noordooste briesie wat bergwindtoestande gaan veroorsaak vir die Weskus, en in suid van Suid-Afrika het ons hierdie hoogdrukstelsel wat nou 'n noordooste wind sal veroorsaak allangs die kus van die Oos-Kaap. Ons kyk na die temperature en soos genoem gaan dit ysig wees in die oggende met ligte ryp in plekke, veral die Hoëveld van Mpumalanga, maar 'n lieflike sonskyn naweek lê voor vir die noordooste, temperature bo 20 en dan raak dit baie warm Sondag in die Laagveld en die Kruger Nasionale Park. Wydverspreide ligte ryp sal voorkom Saterdag en Sondagoggend in dele van Noordwes, die Vrystaat en die noorde van KwaZulu-Natal. Ons kan duidelik sien daai aanlandige suidewind gaan lastig waai Saterdag en Sondag allangs die kus van KwaZulu-Natal en hy kan 'n ligte reentjie inbring vir die noordelike kuslyn. In die Oos-Kaap draai die winde nou 180 grade en gaan in noordoos waai tussen Oos-London en Gqeberha. Dis koud in die oggende oor die sentrale en noordelike gebiede met ligte ryp in plekke, maar 'n warm naweek vir Graaff-Reinet met 25 Sondag. Bergwindtoestand gaan ook seker maak dit is baie warm die naweek allangs die Weskus. Die kook gaan styg tot 30 in Vredendal Saterdag en Sondag. 'n Lieflike naweek vir Kaapstad en Bredasdorp met 'n maksimum van 25 Sondag. In die Noord-Kaap is dit ysig koud in die oggend met gevaarlike ryp in die suide, winderig maar warm in Namakwaland en Springbok 25 en dan raak dit ook warm in Upington met 27 na 'n koue 6 Sondagoggend. Nou loer ons na ons buurlande en in Namibië is dit 'n sonskyn naweek en dit raak warm met daai suidewindjie wat ook gaan waai Saterdag en Sondag allangs die kus van Mosambiek. Ons loer nou na volgende week en dit bly droog en sonnig maar koud in die oggende Maandag asook Dinsdag oor Suid-Afrika. Dit is eers teen volgende week Woensdag aand of Donderdag wat die volgende koue front die Wes-Kaap sal bereik. Is weer koud Maandagoggend oor die binneland met minimum temperature naby aan vriespunt en ons verwag weer eens ligte ryp in die oggende, dele van die Vrystaat, die noorde van die Oos-Kaap en die Hoëveld van Mpumalanga. En dan teen die middag gaan dit sonnig en lieflik wees oor Suid-Afrika, maksimum temperature bo 20 en hoë 20s vir die Laagveld, is ook nou warmer in KwaZulu-Natal. Weer 'n koue oggend Dinsdag met net 2 in Bloemfontein, 1 in Bethlehem, 6 vir Johannesburg, 7 vir Worcester en dan teen Dinsdagmiddag temperature weer bo 20. Dit gaan droog wees met die koudste plek George 17 grade. Dis al van my af. Onhoors mooi weer. Geniet jou naweek.